sê die volgende. Verstaan daarom dat die Here jou God inderdaad God is. Hy is die getroue God wat sy verbond vir duisende geslagte hou. Hy hou nie op om die mense lief te hê wat hom lief het en sy gebooie gehoorsaam nie. Een ding moet jy verstaan vanoggend is dat God sy gebooie hou deur die geslagte. As God vir jou ouers voorsien het, gaan hy vir jou voorsien. As God vir jou as kind voorsien het deur die ouers huis, dan gaan hy vir jou kinders voorsien. En hy is getrou deur die geslagte. Deur die geslagte hou op om te vrees, hou op om bang te wees, van God bly getrou. Sy rol is as voorsienaar en hy gaan voorsien vir jou. Hy is lief vir jou, dis wat hy sê, want jy is lief vir hom en jy is gehoorsaam aan hom. En die taktiek van die duivel is om ons bang te maak, om ons te sê, ons gaan dit nie maak nie, ons gaan nie kan voorsien hierdie maand nie, ons gaan nie na ons kinders kan kyk nie, ons gaan nie hierdie kan bekostig, of daai kan bekostig nie. Maar God sê, weet jy wat, ek is getrou deur die jare, deur die geslagte, hulle het dit gemaak en jy kan dit ook maak. En God is lief vir jou. Lekker dag.